Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God en elkeen wat lief het, is een kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is Godse liefde voor ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wereld gestuur, zodat ons deur hom die lewe kan hê. Werkelijke liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. As een mens lief het, is jy een kind van God en liefde is die groot gebod, ons buig ons hoofde in gebed. Heere Jezus, baie dankie dat u ons gewas het en dat u ons rein gemaak het. Dankie dat ons deur u bloed skoon voor u kan wees. Baie dankie ook dat ons vandag kan verder gaan met Lijdenstyd 2024 uit die Markus Evangelie. En Heere, leer ons asseblief so oor hierdie dinge wat ons nie kan verstaan nie van die wreedheid oor die Sabbatsgebod wat u beleef het. Leer ons so daaroor dat dit ook vir ons lewens vir vandag sal sin maak. Ek bid dit in u naam en ek doen dit in afhanklikheid van u, o Heilige Gees. Amen. Ek gaan vir julle twee gedeeltes lees, Markus 3 vers 1 tot 6 en dan Markus 14 vers 1 tot 9. Die Markus 3 gaan oor die man met die gebreklike hand. Jezus het weer na die sinagoge toe gegaan. So die agtergrond wat ons kan sien is iets soos 'n kerkie. Een sinagoge is nou nie die tempel nie, maar binnen die ander dorpe waar daar nou Joodse kerke was, sal ek maar sê, was daar sinagoge. So hierdie mense is in die sinagoge by mekaar. Miskien amper net so iets soos ons nou vandag hier beleef. En daar was een man met een gebreklike hand. Die fariseers het vir Jezus dopgehou om te sien of hy hom op die Sabbatdag sou gesond maak, sodat hulle vir Jezus daaroor kon aankla. Hy sê toe vir die man met die gebreklike hand, staan op hier tussen hulle. So dis amper asof hy bietjie moeswillig is, want hy wil vir hulle iets sê, hy wil vir hulle iets leer, en laat die man opstaan tussen hulle. Daarna vra hy vir hulle, mag een mens op die Sabbatdag goed doen, of kwaad doen, iemand red of dood maak. Hulle het echter niks gesê nie. Hy het hulle rondom hom kwaad aangekyk en was diep bedroef oor hulle verhardheid. Hy sê toe vir die man, steek jou hand uit. Het sy hand uitgesteek en het was gesond. Die fariseers, en dis wat vir my verskriklik is, die fariseers het uitgegaan en dadelijk met die Herodiane, dis nou Herodes huishouding of sy leiers, een complot teen Jezus gesmee om hom om die lewe te bring. Dis my verskriklik ontstellend, Jezus doen iets goeds en hulle besluit, ons gaat hom doodmaak, want hy het iets op die Sabbat gedoen wat hulle gedink het, wat hy nie moet doen nie. Markus 14 sluit eintlik baie mooi hierby aan, oor Jezus' doodword beplan, die eerste twee versies. Twee dae later, sou dit die paasfeest en die feest van die ongesierde brood wees. Die priesterhoofde en die skrifgeleerders was op soek na 'n plan om Jezus op 'n slinkse manier gevange te neem en dood te maak. Hulle het gesê, nie op die feest nie, sodat daar nie miskien 'n oproer onder die volk kom nie. En dan, hoe hy in Betanië gesaal word, een vroukie wat daarna om toe gekom het, met hierdie dier nardusolie. Jezus was in Betanië, in die huis van Simon die Melaatse. Terwyl hy aan tafel was, het daar een vrou ingekom, met 'n albaste fles, echte, baie dier nardusolie. Sy het die fles oopgebreek, en die inhoud daarvan op sy kop uitgegiet. Party van die mense het onder mekaar hulle verontwaardiging uitgespreek. Waarvoor is hierdie vermorsing van reekolie? Hierdie reekolie kon vir meer as 300 silwer muntstukke verkoop en die geld vir armes gegee gewees het. En hulle het teen haar uitgevaar. Laat haar staan, het Jezus gesê. Waarom maak julle dit vir haar moeilik?
Julle het nog altyd die armes by julle, en wanneer julle wil, kan julle aan hulle goed doen, maar van my het julle nie altyd by julle nie. Wat sy kon, het sy gedoen. Sy het vooruit al my liggaam gesalf as voorbereiding vir my begrafnis. Dit verseker ek julle, oral waar die evangelie in die hele wêreld verkondig word, sal daar ook vertel word wat sy gedoen het tot herinnering aan haar. Tot sover wat die skriflesing betref, en as ons dan nou, as ek net ter inleiding vir julle kan sê, in Exodus 20, vers 8 tot 12 staan daar, oor die Sabbat, dat ons die Sabbat moet heilig hou, 6 dae moet jy werk en al die werk, en alles doen wat jy moet, maar die 7e dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, en nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of die vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin, en op die 7e dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. So dis die grond wat hierdie mense gehad het, om te sê, in die wet, ons moet net bietjie hoor van die wet, want ons gaan dit net nou ook 'n bietjie breër maak en op die wet van afleidings maak rondom die wet en hoe ons die wet verstaan. Maar in die wet van die Here staan dat jy die Sabbatdag moet heilig hou, en dis 'n baie belangrike, vir die Israeliete was dit 'n baie belangrike ding, dat hulle nie daai Sabbatsgebod oortree nie. So in daai opsig kan 'n mens verstaan dat hierdie mense 'n bietjie ontsteld is as Jesus goed doen op die Sabbatdag. Maar wat hulle nie verstaan het nie, is hulle het nie diep genoeg na die wet gekyk nie en na die Sabbatsgebod gekyk nie. Ons sal dit 'n bietjie, sal ek dit bietjie vir julle verduidelik. Maar daar was baie kere, so dit is baie duidelik, as jy nou lees deur die Markus evangelie of deur enige evangelie, was daar die hele tyd stryde rondom die Sabbatdag. Die fariseers en die skrifgeleerdes wou die hele tyd vir Jesus rondom die Sabbatdag aankla. Een voorbeeld daarvan is die disippels wat in die land loop en dan vryf hulle koringkorrels uit, want hulle is honger en eet hulle bietjie van die koringkorrels, gekoud het, dit maak maar soos bubblegum. Ek weet nie of julle al koring gekou het nie, maar as jy koring kou, dan word dit soos bubblegum in jou mond. Hulle het ietsie dit uitgevryf, hulle het dit geëet want hulle was honger terwyl hulle daar deur die land stap, en dan kla die fariseers hulle aan dat hulle het geoes. So dat hulle rondom die Sabbat gebod, dit is eintlik die, as hulle sê, hulle doen op die Sabbatdag iets wat hulle nie mag doen nie. En hierdie stukkie van die genesing van hierdie man, is vir my die toppunt van hoe Jesus rondom die Sabbatdag gelei het. Die thema vir vandag is die Sabbat, en dan lewe of dood. Dit is waaroor dit eintlik gaan as 'n mens dit probeer saamvat. Ek wil begin om net iets oor die Sabbat te sê. Ons het nou gesien, dit is deel van Jesus se lyding en van hierdie man met die gebreklike hand. Ons het ons die voorgestel, hulle is in 'n kerkie by mekaar, en hoe dat die Here Jesus eintlik deur hulle gesien het as hy vir daai man sê staan op en steek jou hand uit en dan is hy gesond. So as 'n mens die reëls en goed vat wat hulle nog ekstra rondom die Sabbat gemaak het, byvoorbeeld het hulle gesê, jy mag nie te ver loop nie, as jy 'n donkie lei met 'n saal op, en jy het 'n sekere aantal tree geloop, dan vat hulle een of ander waterbottel, en sit hulle hom onder die saal, en sê hulle, nou loop jy nie meer nie, jy vaar nou, om rondom die Sabbatdag, om nie die gebod te oortree nie. So hulle het baie reëls en regulasies gehad, maar as 'n mens selfs daai reëls en regulasies vat, is dit niks as 'n mens vir iemand in 'n kerkie sê wat 'n gebreklike hand het, staan op en steek jou hand uit nie. Hy het hulle soort van uitgetart deur vir hom te sê, staan op. 'N mens kan sê vir ontsteltenis verstaan dat hy so kwaad geword het vir hulle en dat hy hulle kwaad aangekyk het as hy vir hierdie man sê, steek jou hand uit, en as die man dan gesond is. En die verskriklike is dat hulle hom daaroor gaan aankla het, en dat hulle besluit het, saam met die Herodiane, hulle gaan hom doodmaak.
Maar die Sabbat, misschien wil ik net, dit ook net zeggen voordat ik afstap van hierdie punt af. Denk jullie is vandaag die Sabbatdag? Nee. Ons hou nie op die Sabbatdag kerk nie. Ons hou Sondag is die eerste dag van die week. Saterdag was Sabbat. So die Sabbatariërs is heeltemal reg rondom die Sabbat dat dit die sewende dag is en dat ons op die eerste dag van die week, Sondag is die eerste dag van die week en ons hou die Sondag omdat Jesus op hierdie dag opgestaan het, omdat die Heilige Gees op hierdie dag uitgestort is en omdat hy op hierdie dag na die hemel toe opgevaar het. Maar hulle het, wat die Sabbat betref, het hulle baie verdraaide siening van die Sabbat gehad en dit kom in die tweede gedagte miskien bietjie beter uit rondom wet en moord. Deel van die 10 gebooie is ook jy mag nie moord pleeg nie. En die verskriklike ironie van wat nou hier gebeur as hulle besluit Jesus het die Sabbatdag oortree en daaroor moet hy doodgemaak word, dan oortree hulle eintlik ook Exodus 20 vers 13 wat sê jy mag nie moord pleeg nie. Hulle verdraai dit so dat hulle die moord, dat hulle met hulle versiening van die Sabbat, dat hulle besluit om moord te pleeg. En as ek nou bietjie probeer peil, wat is die rede dat een mens so iets kan doen, dan sou ek sê, dit is omdat hulle kliphartig gehad het. Hulle het nie harte van vleis gehad, soos wat ons, wat deur die Heilige Gees en deur die genade van God kry nie. En die Heere Jesus het ook in hierdie stryde oor die Sabbat een opmerking gemaakt, waar hy een keer gesê het, die mens is nie vir die Sabbat gemaakt nie, die Sabbat is vir die mens gemaakt. Hoor julle die onderskeid? Die mens, die Sabbat is nie daar om die mens soos een leeuw gevangen te hou nie. Die Sabbat is daar, as ek het nou bietjie skerp kan stel, vir die gerief en vir die beswil en so dat mense kan rus. En hulle het dit so geïnterpreteer dat die mens is vir die Sabbat gemaakt. Die Sabbat is soos een leeuw wat jou vang as jy dit oortree. En die bedoeling van die wet was nooit dat die Fariseërs, soos die Fariseërs gedink het, dat die mens moet moord pleeg as jy die Sabbat oortree nie. Die wet is daar vir die mens. En dan Romeine 8 vers 2 tot 3 en Romeine 6 vers 23 wil ek vir julle ook net lees rondom dit. Die wet van die gees wat aan jou in Christus Jesus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Wat die wet nie by magte was om te doen nie, omdat het weens die sondige natuur van die mens te swak was, dit het God gedoen. Hy het die sonde, binnen die sondige bestaan van die mens veroordeel, deur sy eie seun in dieselfde gestalte as die sondige mens te stuur, as offer vir die sonde. Romeine 6 vers 23, die loon wat die sonde gee, is die dood. Die genadegawe wat God gee, is die ewige lewe in Christus Jesus. Dit gee vir ons hoe ons in die Nuwe Testament die wet verstaan. Dit gaan oor die wet wat op jou hart geskryf word deur die Heilige Gees. Daarom praat hy van die wet van die Gees en dat die Heilige Gees ons lei om te doen wat die Here wil hê dat ons moet doen. So wet en moord. Die derde gedagte is fokus. Nou ek dink maar baie maal vanuit lewensbeplanning of life planning as ek nou goed lees. En een van die reëls van sukses is fokus. Jy moet vir jou 'n ding kry waarna toe jy mik, veral as jy, ek dink nie jong mense en ou mense hoef te verskil oor dit nie, maar jy kry vir jou 'n ding waarna toe jy mik en dan fokus jy daarop en dan kry jy dit reg. Jy mens verbaas jou oor wat jy kan reg kry as jy fokus. Nou ek kon nie anders as om toe ek Markus 3 en Markus 14 saam lees om iets te leer oor fokus nie. Dit is nou nie op die regte goed nie, want hierdie mense het gefokus daarop, hulle wil vir Jesus dood hê. Hulle het met hierdie Sabbat ding begin, en hulle het tot op die ou einde het hulle redes gesoek om hom dood te maak. So hulle was suksesvol in wat hulle gedoen het.
Die belangrike geheim is dan net vir ons, as ons wil focus, is dat ons op goeie dinge moet focus, dat ons, dit is een wonderlike ding in jou leven, wat vir jou help om te kom waar jy wil wees, vooral as jy jonk is, en soos ek sê, ek dink nie ou mense hoef dit anders te hê of anders te doen nie. Maar as ons dan nou vra, nou waarop moet ons focus as christene, gaan ek vir julle een noodzakelike ding lees, en dan gaan ek een bykie in die algemeen daarover praat. Maar as ons vra waarop ons moet focus, is Handelinge 1 vers 8 vir ons een baie belangrike riglyn of een noodzakelike riglyn. Geen christen kan anders as om daarop te focus nie. En dit is, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, in die hele Judea, sowel as in Samaria en tot in die uithoeke van die aarde. Nie een van ons, as ons wil focus om as 'n Christen te leef, kan hierby verby kom nie. Want die Heilige Gees is aan ons gegee, sodat ons Jesus' getuies kan wees. Ook Matteus 28, waar die Heere Jesus sê, gaan na die al die nasies toe, maak die mense my disciples, is iets waarop alle christene moet focus. Maar ons is ook gewone mense, en ek het reeds eindelijk gesê, ek wil maar net het beklemtoon, dit is wonderlik om vir jou goeie goed in jou leven uit te soek, dit is waarover ek van een levensplan hou, ek het nou weer gaan lees daarover, as jy dit neerskryf, help het jou baie om op dit te focus, om goeie goed neer te skryf, en hoe jonger jy is en jy met dit begin, hoe beter, om te neer te skryf, wat wil jy in jou leven bereik, en as jy daarop dan focus, dan kan jy daarmee baie groot sukses behaal, so dit is een geheim vir sukses, ook vir, en ook vir volwassenes, as ek nou moet vat waar ek nou is, hou ek nie op om te droom nie, ek het nog steeds drome en ideale, en ek dink as mens wat dan die Junita so vra, so sy ook nog drome en ideale hee, want sy sê, ek lewe. Sy is bezig en sy hou haar bezig met dinge omdat sy lewe. Die vierde gedachte is geld en liefde. Ons lees aan Markus 14 vers 4 en 5. Party van die mense het onder mekaar hulle verontwaardiging uitgespreek. Waarvoor hierdie vermorsing van reukolie? Hierdie reukolie kon vir meer as 300 silwer muntstukke verkoop en die geld vir armes gegee gewees het en hulle het teen haar uitgevaar. En dan sê Jesus vir hulle, laat staan haar, het Jesus gesê, sy het vooruit al my liggaam gesalf as voorbereiding vir my begrafnis. Hierdie vrou het 'n spontane ding gedoen. Dit is so dat hy nardusolie wat sy gebreek het en alles op sy kop uitgegooi het, 'n baie duur was, maar sy het dit gedoen met liefde vir die Here Jesus. En op die ou einde, omdat sy Jesus lief gehad het, het sy die regte ding gedoen. Sy was baie meer in fokus met die Here en met sy wil, omdat sy dit uit liefde gedoen het. En daarom praat ek van geld en liefde. Ek praat van geld, omdat hulle sê hierdie kon vir baie geld verkoop geword het, 300 silwer muntstukke en so aan. En ek dink die les wat ons daar uit leer, as gelowiges van vandag, is dat ons geld en ons goed, as ons met dit reg wil omgaan, dan moet die een ding wees wat ons altyd drijf, ons liefde vir Jesus en ons liefde vir God. Daarom praat ek van geld en liefde. En geld is maar net is net een simbool van dit wat die Here vir ons gegee het. Dit moet ons met in liefde aan die Here wy. Die vyfde gedagte, ek kan nie anders as om hierdie versies dit so te gee nie, of dit so te noem nie, wat sy kon, het sy gedoen. Die Heere Jesus sê, sy het vooruit al sy lichaam vir sy begrafnis gesalf, en hy verseker die mense in Markus 14 vers 8, dit verseker ek julle, ooral waar die evangelie in die hele wereld verkondig word, sal daar ook vertel word wat sy gedoen het, tot herinnering aan haar, wat sy kon, het sy gedoen.
En weer eens wil ik dit een beetje verder vat als net om te zeggen van ook die herinnering aan haar, dat het vertelsel wordt als een herinnering aan haar. Ik wil het een beetje verder vat en ik wil het, zal ik maar zeggen, een beetje moderniseren met John Maxwell. Ik heb al meermalen van, met jullie gepraat over John Maxwell, wat een predikant is, wat leierskapsopleiding doen bij christenen, en wat sê, jy moet proactief wees. As jy een succes van jou leven wil maak, uit 7 gewoontes vir hoogs suksesvolle mense, of hoogs effectieve mense, en een van die reëls is, jy moet proactief wees, jy moet proactief dink, jy moet begin met die einde in gedachte. En dan sê hy, as jy nou wil weet, wat moet jy met jou leven maak, dan gaan dink jy, aan jou afscheidsdienst. En jy gaan denken aan wat jy graag wil hee, mense by jou afscheidsdienst moet sê. Ek sien ek het boor, jy het aan die Jonita gekyk, wat, toe ek net nou gepraat het, wat sê die, dat dan die lewe, maar hy sê, jy moet denken aan jou afscheidsdienst, en jy moet denken wat mense daar in eerlijkheid dan van jou gaan sê. Natuurlijk wil ons sê, hulle moet mooi goed van ons sê, en hulle, ons wil natuurlijk hee, hulle moet nou die waarheid praat, as hulle die mooi goed van ons gaan sê, as jy dan beplan jy jou hele leven rondom dit. Jy begin met die einde in gedachte, begin with the end in mind. Jy denk, wat is die uiteinde van alles, en dan beplan jy jou leven. En so ek denk, ons kan daar uit ook, ons leer uit hierdie, sy het gedoen, sy het, wat sy kon het sy gedoen. Het is al wonderlik wees as iemand by my afscheidsdienst eendag kan sê wat hy kon, het hy gedoen. Het sal wonderlik wees, glo ek ook vir jou, as al by jou afscheidsdienst kan gesê word, wat jy kon, het jy gedoen. Ek sluit af. Ons het vandag bykie nagedink oor die Sabbat en die lewe en die dood. Die fariseers het die Sabbat so geïnterpreteer, dat hulle Jesus moes doodmaak, hulle daar weggestap en besluit, omdat hy die arrogantie gehad het, om een man te laat opstaan en sy hand uit te steek, en die man sy hand was genees, het hulle besluit, hulle gaan hom doodmaak. Wat vir my verskriklik is, wat vir ons aanduiding is, van hoe Jesus gelei het rondom die Sabbat, waar ons leer hieruit, belangrike goeders. Ons leer, om nie die wet so te interpreteer, ons leer om die hele wet, as in een samenhang te sien, en om nie die wet so te interpreteer, as jy een deelkie oortree, dat jy moet doodgemaak word nie. Ons leer iets van focus, hierdie mens het op verkeerde goed gefokus, ons leer om op rechte goed te focus, ons leer dat ons deur liefde gedryf moet wees, dat ons geld en ons goed is, moet in liefde aan die Here, uit liefde vir die Here, aan die Here gewy word, en so moet ons dit bestuur. Ons leer ook van proactiviteit, ons leer van proactieve denken, ons leer van begin met die einde in gedachte, en ons leer om ons leven so te beplan, dat die laaste dag, die dag wat ons nie meer hier is nie, wat ons kus hier staan, dat daar mooie dinge oor ons gesê kan word. Amen. Ons buig ons hoofde in gebed. Heere Jesus, baie dankie vir wat ons vandag kon leer uit ons ontsteltenis oor hoe die fariseers rondom die Sabbat besluit het om u dood te maak. Dankie Heere dat ons kon leer, ook deur 1 Johannes 4, dat as ons liefde in ons lewens het, dan weet ons u is in ons en ons ken u. En daarom wil ons net bid as ons hier uitgaan, dat ons aan liefde sal betoon aan mense. En wil ons as ons aan ons eie lewens nadink, oor ons eie lewens nadink, vir jy sê, Heere, ons bestaan om lief te hê soos wat jy lief het. En so wil ons richting vind vir ons lewens. Met hierdie gesindheid wil ons lewe tot ons nie meer daar is nie. Sodat daar ook van ons, wanneer ons van 'n afskeid geneem word, mooie dinge gesê kan word, wat verseker so sal wees, as ons ons deur u liefde laat dryf. Amen.
Ontvang die seën van die Here om jou lewe tot sy eer in te rig. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle almal. Amen.